oomblikke wat vir my uitstaan van die tweede seisoen is definitief die oomblik wat Skalk of wat Danny deur die swembad moes geswem het, ook weer eens hy moes die hele tyd geswem het want sy karakter sal baie swem. Maar daar's 'n oomblik waar hy van Jony ag van Melanie af probeer wegkom want hy steek iets weg en dan spring hy in die swembad en hy swem reg deur die swembad. Hy kan om het loop maar hy swem deur die swembad. En so ons het al die angles uitgeskiet en toe dui net een kans om dit te doen en dit het amper gelyk soos iemand wat Olimpiese spele het gaan soos wat ons hom aangecheer het en soos high five en ons bid vir jou chom sulke tipe goeders gesê het. En wat ons net moes gekeer het om nie te lag nie soos wat hy deur het swem. So dit was 'n hoogtepunt geweest. Nog 'n hoogtepunt is tydens een van die kersepisodes moet ons die karakters advertensies maak om iets te bemark en oom Dirk begin sing. So dit is iets wat nog nooit gebeur het van tevore nie. En ek dink dit is die eerste keer dat enige van ons vir Graham hoor sing het en dit is ook 'n hoogtepunt. So ek luister nou eintlik al die oomblikke wat ek wou uitbars van die lag. Daar's ook 'n toneel wat nou al uitgesaai het waar Jaap vir Jony sê dat haar asem stink en dis ook om hy vir haar tandeborsel gegee het. Maar eintlik vra hy hom om by hom in te trek maar sy agval. En as elke keer wat de Klerk so gemaak het en so geskimp het, het ek uitgebars van die lach. Ek kon nie my lach hou nie. So dit is ook nogal 'n hoogtepunt, 'n oomblik tussen Jony en Jaap. Ek het baie vir Jaap gelag en ek moes baie stryd vir gehou het met my tonele met de Klerk. Nog 'n hoogtepunt, wel goeders wat ek kan weggee, elke keer wat ons in die konferensiekamer geskiet het, daar's baie min lig. Nie lig nie, lig. In daai vertrek, so ons kon 2 ure geskiet het en dan wil almal uitpas of lê almal so soos papmense oor die banke want dit was daar was so min lig geweest in die vertrek. So as ons almal bietjie moeg lyk in daai tonele, ons mis regtig hard geact het. En dan ek dink die hoogtepunt vir my van hierdie seisoen was Jony se uitfreak-oomblikke of waar Jony so bietjie meer fragile was of waar Jony so bietjie crazy gegaan het. Dit was lekker om daai te ontwikkel of daai deel van haar persoonlikheid te ontwikkel. En daar's 'n deel waar sy letterlik 3 keer in 1 episode met Jaap uitmaak en hom weer terugvat en weer met hom uitmaak en dit was ek dink amper die hoogtepunt van my loopbaan tot dusver. Ek grap maar regtig. Ek is Simoné Nortmann, dankie dat julle ingeskakel het en onthou om asseblief elke maandag aand om 8:30 op Kyknet kanaal 144 in te skakel vir die volgende episode van Hotel. Ons sien uit om julle te hê.